Julle sien nou rou, onvoorbereid. Die son sak saggies oor die Soetveldse rus. 294 hektaar in die stof. Omheen met staal en vesting in die grond, waar die Njala en die swartwitpins loop in die rond. Die doringbome staan als wachters in die wind. Hier wordt een nieuwe hoofdstuk in die sand begin. Hier is water wat pomp, hier is kraag in die skuur. Hierdie is een bater, gebou om te verduur. 4 slaapkamers, kyk uit oor die swembad se blok. Dit is een dubbelverdieping vesting wat die vlaktes vas sjou. Grondwater en wild, presies soos dit hoort. Vandag is ons by 294 hektaar wildplaas naby Ellisras. Huis met 4 slaapkamers, dubbelverdieping, swembad, alles in 'n baie goeie toestand. Presies wat ek nou vir die eerste keer sien, is wat julle vir die eerste keer sien. Hier links is dit lyk soos 'n wateropgaartank of 'n waterpannetjie waar die water opgeslaan word. Dink jy daaraan om die grond in die mark sit of te verkoop? Praat met my. Ek was op ten minste 600 plase, Dwaalboom, Naboom, Maastroom, Nylstroom, Vaalwater en alles tussenin. Hierdie grond is lekker ver weg van die ongewenste elemente. Die grond is heeltemal met 'n wildomheining. Nou kan ek nie onthou. Kyk, ek was al eenmaal van tevore op hierdie grond gewees, maar dit was 10 jaar of meer gelede. Dit was met die vorige eienaar. Ek sien hier nou, lyk my hier is nou so 'n wildkampie of is dalk 'n Njala kampie bygekom. Vandag is 'n warm dag, is ouwel, dis 31 grade. Die eerste uitsigte wat ons nou kry van die huis, hier by 294 hektaar naby Ellisras, prys, alles wat jy wil sien wat vir jou belangrik is, kry jy onderaan in die beskrywing. Hier is die huis was van jare gelede, van 10 jaar gelede, maar ek kan sien hierdie huis is sommer heel wat verbeter, hy is heel wat opgeknap hier. Ons gaan gou-gou eers na die huis kyk. Ek sien 'n mooi, goed versorgde tuin. Ek sien hier is 'n noodkragopwekker. Kyk hoe mooi is die tuin hier so, as jy nou kan sien. Met 'n swembad. Gaan parkeer hier onder die afdak, daar is 'n instapkoelkamer en alles lyk netjies. Sien julle wat ek sien? Pragtig, pragtig. Hierdie is die 294 hektaar hier naby Ellisras. Pragtig, pragtig. Is letterlik wat julle nou sien, dis wat ek ook vir die eerste keer sien. Dis mos nou mooi. Wat dink jy? Kyk net, pragtig. Pragtig is die tuin in standhouding. Jy het die mooi uitsig hierso wat jy hier kry. En nou gaan ons 'n bietjie na die in die huis in. Ek het sommer vandag is 'n Saterdag, ek het vandag vir Jana, Lisa en Alina en vir Nadia gebring terwyl ons, want dit is ons nou nie skoolvakansie. So hier is almal in die huis. Hier is hy, dis die tuin, ek bedoel dis die kombuis. En kom ons kyk 'n bietjie hoe lyk hierdie is die, dis die sitkamer. Kom ons gaan kyk hoeveel, ek weet ook nie hoeveel slaapkamers hier is. Hier is hoeveel slaapkamers, hier so is dit 'n badkamer. Jo, netjies, netjies. Hier is die een van die slaapkamers. Hier is een slaapkamer. Ek dink hier lyk my hier is dalk, hier is nog 'n slaapkamer. Hier is tweede slaapkamer. En hoe groot is hy? Hier is lekker groot slaapkamer en as ligverkoeling. En hoe hier is hier, wat is hierdie? Hier soos hier is die, is nog 'n kamer, ja? Hande was. Jy kan jou hande gaan was. Papa, wie bly hier? Lisa wil graag weet wie bly hierso. Wie bly hierso, Lisa? Hoe moet ek weet? So kom ons gaan kyk gou. Hier is 'n boonste vloer. Wat is hier nog 'n kamer hierop? Is hier nog 'n kamer? Hier's nog 'n kamer met 'n mooi, hier is nog 'n kamer. 1, 2 met 'n badkamer. So hier is lyk my vir ten minste 4 slaapkamers. En hierdie is dalk die hoofslaapkamer. Miskenbare adres by die Noordelike Poort, by die Noordelike Poort. 2 10.000 liter tanks hou die lewensbron vol, terwyl die swart-rooi bokke oor die grasvlakte stol. 294 hektaar hier naby Ellisras, plat topografie. Kyk net asseblief onderaan in die beskrywing. Hier is wildkamp. Hier is adres is baie goed. En dan soos jy kan sien hier so swart-wit pensel, maar die prys weet ek nog nie heeltemal seker nie. So jy gaan maar moet onderaan moet kyk. As jy teen die tyd dat jy die video sien en daar's nog nie 'n prys onderaan, stuur net vir my 'n WhatsApp. Dan gaan dit my dalk 'n dag of twee neem om finaal die prys te kry van die grond. Alles wat jy wil weet wat vir jou belangrik is, kry hier onder. My naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplaas, landbougrond, Dwaalboom, Naboom, Maasstroom, Nylstroom, Vaalwater en alles tussenin. En wens jou 'n winsgewende dag. Wat julle nou hier sien is wat ek nou ook vir die eerste keer sien. Bokke is nou net 'n bietjie grondmondjies gevoer. Hier sien ek lyk soos 'n hondepulle of julle en dan sien ek so hier is 'n bietjie, hier is nog so julle hier en daar 'n paar grondmondjies. En so hulle het nou lekker gesmul aan hierdie pulle. So die mense wat weet wat soort van voer bestanddele dit hier is. Dis wat dit is. As ek so dit lyk soos Froot Loops, kan jy nou maar sê. En dis wat die bokkies gevoer word. So om nou seker te wees dat mense nou nie alles, dat mens alles mooi bewaar, gaan hierdie Froot Loops terug daar in die voerbak. As jy nou vir my kan onderaan in die kan reageer, hoeveel vierkante meter dink jy is hierdie? Is dit 400 vierkante meter? Is dit meer? Dit kan ek nie vir jou sê, maar hier is 'n wildkamp. Oral is waterpunte. Daar's 'n waterpunt. Die koelkamer loop koud, die norgopwekker staan gereed. 'n Massiewe staalskuur wat van harde arbeid weet, met 'n balk vir die takel en 'n onberispelike tuin. Hierdie is die tipe erfenis wat jou toekoms omtuin. Hier is water wat pomp, hier is krag in die skuur. Hierdie is 'n bate, gebou om te verduur. Vier slaapkamers kyk uit oor die swembad se blok. Dit is 'n dubbelverdieping vesting wat die vlaktes vassjou. Grond, water en wild, presies soos dit hoort. 'n Onmiskenbare adres by die Noordelike Poort, by die Noordelike Poort. Geen illusies, geen skimme, net die suiwer rou land. Die sleutels tot hierdie waarde lê uitsluitlik in uw hand. Neem vandag nog uw besluit en beveilig uw kapitaal. Ellisras, 'n naam geskryf in die wind. Ek jaag die stofpad af, los die geraas agter. Die hek swaai wyd oop. Alles wat jy wil weet wat vir jou belangrik is, kry hier onder. My naam is Gerrie Erasmus. Dwaalboom, Naboom, Maasstroom, Nylstroom, Vaalwater en alles tussenin. Wens jou 'n winsgewende dag. Ons is nou net klaar by die besigtiging van die 294 hektaar hier naby Ellisras. Die pad hier na die grond is in 'n goeie toestand, ten volle met wildheining aan alle kante.